Reg, ons praat oor wat is die regte honderas vir jou. Kom ons hardloop deur 'n paar verskillende honderasse en dan hoor ons wat dink Philip van hierdie honderas. Philip, as ek vir jou sê borshond. Worshond, jagtertjie in sy eie reg, dis hoekom hy geteel was. Ouer mense, companion hond, maar moet gestimuleer word en kort struktuur. Border Collie? Border Collie, as jy op 'n plaas is, as jy buite is, as jy hou van die buitelug, as jy hou van hardloop, as jy hou van net daar buite wees, want dit is 'n hoë energie hond wat baie aandag nodig het. Boston Terrier. Boston Terrier, lekker companion hondjie, kan baie beneuk wees, kan moeilik raak, kan maklik die huishouding oorvat. Kort ook baie baie struktuur. Golden Retriever? Golden Retriever, baie hare, morsig. Baie hare. Ja, as jy kan of nie omgee om skoon te maak nie. High maintenance, baie intelligent, moet werk hê. So ja, ek sou sê baie goed met kinders. Mense is lief vir hulle omdat hulle so goed is met kinders en familiehond is. So ja, fantastiese hond. En die Ossopias Rottweiler. Rottweiler, beskermingswerk, gesinsbeskerming, aantelings, daar's twee, daar's 'n rustige ene, 'n kalm ene en dan is daar hoogs aggressiewe ene. Maar ek sou hulle voorskryf vir polisie en weermag, miskien. Hulle is 'n bietjie swaar in die lyf vir baie aktiwiteite. Maar sekuriteitsmaatskappye is ook lief vir hulle, want bloot sy grootte en 'n bietjie aggressie laat Sy teenwoordigheid alleen. Ja. Reg. Rifrug. Rifrug, plaas, baie hardloop, uit, lig. Hy is geteel vir leeu'sjag. Oorspronklik hulle is lief vir in 'n pak hardloop. Maar 'n baie lekker huishond, maar hy bly vir baie lank 'n puppy. Op 2 jaar is dit asof iemand 'n sleutel ergens in hom ingedruk het en hom afgeswitch het. Dan raak hy baie rustig. So as jy bereid is om 2 jaar te wag, rifrug, goeie keuse. Wire Terrier? Wire Terrier, sien hulle op die strande en goed. Hy's 'n baie op sy eie hond. Hy sal vir my, hy sal wanneer hy aandag wil hê, sal hy dit kom soek. Maar anders is hy baie eenkant hond. Hy doen sy eie ding, low maintenance. Ek sal sê baie wakker. Hulle is baie wakker, maar is nie doenige honde nie. Is nie heeltyd aan die gang nie. Pointer. Pointer ook buite op die plaas. Kyk, Pointer het, hy wil werk. Hy wil jagveld toe, hy wil gaan aanwys. Dis hoekom hy Pointer genoem word. Hy wil by damme uitkom en goede. So nee, dis nie vir iemand, vir my nie iemand in die dorp nie. Klein nuwe plaas waar daar baie baie plek vir beweging is. Basset hond. Basset, kom net saam met my op die bank, eet chips en bier, drink saam met my bier. French Bulldog? French Bulldog, opreg geteel, baie cheeky, baie cheeky. Sal byt, sal kinders byt, as nie kinders gewoond is nie. Hy soms pas hy nie maklik aan by 'n ander hond nie. Hy het sy plek en dis sy plek en nie ander honde se plek nie. Behalwe as hy groot geword het saam met hulle. Maar baie dierhonde, maar een om voor versigtig te wees in my opinie. Cocker Spaniel? Cocker Spaniel, waterhond. Hy wil daar buite wees, hy wil swem, ook 'n werkende aanteling. Ek het al agility gedoen met een van hulle. En ek gaan vir jou sê, hy is so mal as sy agility werk nie. As jy die spronge uitsit, spring hy sommer klaar van self. So hulle is besig, hulle wil dinge doen. As hulle nie gesosialiseer of gebiedsaanpassing doen nie, neig hulle om baie beneuk te wees. En dis die een hond wat ek gesien het wat 'n heining klim, soos 'n mens om die kant klim het. Bo klim bo oor die draad en daar gat hy. Ja, hy kort Pas aan- beslote. Kort werk, ja, baie. Kom ons eindig op 'n Suid-Afrikaanse gunsteling, jou polisiehond, Alsatian German Shepherd, roep ons hulle. Weer eens, polisie, weermag, ek sou sê vir gesinsbeskerming baie goed. High maintenance, 'n mens moet hulle baie mooi kyk hier oor 8 jaar. Dis sy lewe, sy werkende termyn, hy gaan nie veel verder as dit nie. 'n Baie familievashond. Maar omdat hy 'n dier is en ook maar 'n hondedier is, hy neig na aggressie toe as hy nie gestimuleer word nie. Baie. So dit is een aanteeling daai en omdat hy groot is wat mens baie werk in moet sit. Reg. Daarso is vir ons allerlei honderasse in 'n neutedop. As jy wil meer weet, gaan kyk na ons nuutste video. Hy is nou beskikbaar waar ons praat oor hoe kies jy die regte honderas vir jou as jy 'n nuwe hond soek.